Ja, hallo. Hallo julle. En wat dink julle nou van die bokkies? Hè? Sê gou vir my 'n bietjie hallo. Laat ek sien wie kyk vir my. Hallo, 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 hallo. Weet julle dat vir die laaste week, week en 'n half was my selfbeeld en wat ek is as 'n mens baie baie bad. Dankie, bokkies. Julle is brilliant. Hallo julle, sê gou 'n bietjie hallo, laat ek sien wie kyk vir my. Julle moet my groet, hoor. Laat ek sien wie kyk vir my. Waar is julle? Laat ek sien. Hallo? Go, bokkies. Yesterday. Ons het gewen. Hallo julle. Nee hoor, julle moet hier. Waar is julle nou? Sê gou 'n bietjie hallo. My ma bel my nou, sy vra wie het gewen, wie het gewen? Hallo Margaret. Voel ook so vol smiles. Hallo julle. Brilliant. Hallo Morai. My ma bel my nou. Wat was die skor? Ek dink dit was wat? 21-10 of so iets, nê? Nee. Genigtig. Hallo julle. Daar's net een garage en borrelstoer, 'n Sint-Dakhuis en 'n poskantoor. Dis goed om weer die ou plaasdorp te sien. 30 mense kyk nou vir my. Hallo julle, net 'n vinnige dingetjie. Wil sommer net hallo sê vir julle. Waar kyk julle vir my? Van waar af kyk julle vir my? Sê gou vir my. Hallo julle. Ja, shit. Yesterday. My ma kontak my die hele tyd, want sy het load shedding. Nou vra sy, "Wie het gewen? Wie het gewen? Wie het gewen? Wie het gewen?" Ek het haar nie gesê nie. Is ek bad? Hi Morney, hallo Morney, hallo Mika, hallo Lorinda, hallo julle. Net 'n vinnige dingetjie vir julle gou-gou sê. En ek hoop Hannelie en Pottie Potgieter en al julle mense wat vir my sleg sê en wat ander mense boelie op hierdie sosiale media platform. Net gou 'n vinnige dingetjie vir julle sê. Want al wat jy daar hoef goed te doen is om lekker te praat. Ek hou nie daarvan om te vloek nie, nê? Ek doen nie. Dis hoekom ek nie nou sal vloek nie. Maar ek het julle mooi ore aangesit op julle eie platform, hè? Het ek nie? Ek wil net dit sê. Ek is nie meer bang om julle te vloek nie. Soos wat julle my sleg sê, so gaan ek julle vloek in julle ma se pees in. Verstaan julle? Julle wat my so sleg sê en my familie humiliate. 26-10. Dit was 'n pak slae, hè? Vir al die boelies en die mense wat ander mense so sleg sê op sosiale media. Ek wil net dit vir julle sê. Julle moere, ons kom vir julle. Ek en 'n ander klomp mense gaan 'n span bymekaar sit om almal van julle vinnig uit te sort. OK. Ons gaan julle baie vinnig uitsort. Julle wat almal so sleg sê en mense so sleg maak op sosiale media sonder enige bewyse en so aan en so aan. Ons kom vir julle. Daar kom Trompie, die boksombende, met ingedrukte skoene en 'n kitty in die sak. Hallo julle. Sê gou vir my hallo. Haai daar Morney Pykbokke, daar's hy Jan. Hoe voel julle daaroor, hè? Ons het hoor gou. Oh, shame. He just said that South Africa played brilliant rugby and that they weren't good enough. Dit was snaaks. Julle wat mense so sleg sê. Pottie en Hanlie, ek het was polisiestasie toe. Ek het klagtes teen hulle gelê. Ek het. Maar meer as dit, wil ek net dit vir julle sê. Terwyl julle my sleg sê op sosiale media, ek voel 'n fok. Hoor jy? Ek worry nie meer wat die mense van my dink nie. Kom ek sê net gou vir julle dit. In die verlede was ek bietjie onder druk, want my familie en vriende het 'n standaard vir my gehad. En hulle het van my verwag om op te tree in 'n manier wat hulle wil hê ek moet optree. Dit gaan nie meer gebeur nie. Ek is nou ek. As mense my gaan sleg maak op sosiale media, gaan ek my man staan. OK. Ek hou nie van boelies nie. Alright, julle. Ek hou nie van boelies nie, ek haat boelies. Ek haat julle. Julle wat mense sleg sê. Julle het tog nooit met my in my sitkamer gesit, saam met my 'n koffietjie gedrink en met my gepraat nie. Maar julle sal my sleg sê. Julle sal ander mense sleg sê. Fok julle, man. Ek worry nie meer oor julle nie en ek is nou verby my familie wat oor my stres. My ma is nie gesond nie. Maar ek wil dit sê. As julle aangaan met julle kak, dan gaan ek en julle bietjie dans. Hallo baby, voor ek jou oop ontsoen, sê vir my, kan jy braaibroodjies maak? Kyk. Dankie, Lawrence. Hey Larry. Hy kom sê gou vir my hallo. Jy weet waar ek bly. Doen my gou 'n guns. Weet jy, hierdie sal nou my aand maak, nê, nee, Lawrence. Lawrence Feinberg, jy. As jy gou in jou kar klim, nê, nee, want jy ry 'n groot Toyota, jy weet presies waar ek bly. Dis nou 7:15. Oor 10 minute dan stop jy by my hek, asseblief, man. Dan kom drink jy net gou hier 'n koffietjie by my. Lawrence, asseblief. Asseblief, man. What a great game. How's it, Mornay, all the way from Lancaster, UK? How's it, Garth? How's it, guys? Mornay, 'n mens kan net soveel vat. Theo, I want to tell you, for the last 2 months I haven't been this, call it humiliated or call it, ek was nog nooit in my lewe deur soveel mense verneder in die laaste 2 maande sonder om 'n woord te sê nie. Weet julle hoekom nie? Want my familie het verwag dat ek niks sê nie. OK. Ek wil net dit sê. Ek het my familie van sosiale media afgeblok om vir my haters te sê, fok julle. Ja, ek sê dit sommer nou hierso. Julle kan dit record en julle kan dit gaan sê op julle sosiale platform. Fok julle. Ek gee julle geen meer krediet nie. Julle het nog nooit in my sitkamer kom sit en saam met my 'n koffie gedrink nie. Maar julle maak my sleg. Nee wat, Morney, ek voel ook 'n veer wat ander van my. Ek voel niks wat julle vir my dink nie. Julle wat nou vir my kyk, ek worry nie. Ek worry nie. Ek wil hê julle moet dit weet. Hallo van Kempton Park af. Hallo, Lisa. Jessie, hoor gou hierso, die ouens braai nou, nê. Jessie. Al die mans braai nou en die vrouens weet nie wat om te doen nie. Hulle maak nou flippin slaai en koolslaai en braaibroodjies. Jessie. Die Bokkies het gewen. Ouens, ek wil net dit vir julle sê, nê. Ek is doodnugter, maar ek is moeg vir mense wat my boelie. Vir mense wat my sleg sê op sosiale media en ek wat geen sê het nie. Dit gaan nie meer gebeur nie. OK. As jy my gaan sleg sê op sosiale media, gaan ek vir jou katawie. Ek gaan terug jab. OK. Hallo van Kempton Park af. O, Here Lisa, sorry vir jou, hoor. Daar waar die Zama Zamas woon. Lawrence, haters will hate. Lawrence, ek's ernstig, nê? Nee? Jy wat nou comment hierso. As jy nie binne 20 minute hier is nie, ek boek jou weer in by 'n kies. Lawrence, ek's ernstig. Jy het 20 minute om jou gat hier te kry voor my hek. Gou, Morney Swart, regtig, mens maak ander niks en dan word mens sleg gesê, yes. Bernadette, weet julle wat, nê? Nee? Ek's genoeg. Ek het genoeg af gehad, hoor. Hierdie is die ding. Mense en hierdie is nie 'n pity party nie. En hy praat en hy praat oor die dinge wat hom hartseer maak. Mense het my sleg gemaak op sosiale media en ek het dit verdra. Weet julle hoekom? Want ek het 'n moeder, ek het 'n ma wat nie baie gesond is nie. Verstaan? So ek is in Groot Marico. Nou, daarin skryf jou gattie. Ek het dit verdra, want ek het 'n moeder wat nie baie gesond is nie. Maar ek het my eie ma geblok. En julle kan dit sommer weet. Ek het my eie moeder geblok op sosiale media. Want Die mense stop die bondel oor die aap in die tonnel. Hy drink nou boonop wyn. Sy is aan die ouerige kant en sy is siekerig. Verstaan julle? Maar daai mense wat vir my ma so baie anxiety gegee het, soos Potty en Johan en Chris, ek kom vir julle. Ek wil hê julle moet dit weet. Ek kom vir julle. Kyk, ek kom vir julle. Ek's ernstig. Ek kom vir julle. Whether it is on social media or whether it is not. Ek kom vir julle, papi. Julle gaan julle gatte met my sien, want ek gaan vir julle opfok. We love you so much. Dankie, Marianne. En ek is jammer as ek nie aan julle standaarde voldoen nie, maar ek wil net dit vir julle sê. Julle voldoen ook nie aan my standaarde nie. OK. Ons het almal standaarde. Ek is lief vir mense. Maar mense het my afgebreek tot 'n punt waar ek genoeg gehad het. Genoeg. Genoeg gehad het, mense. OK. Waar Lawrence? Waar is Lawrence? Annerie, hallo, jou stout seun. Lekker om jou te hoor lag. Jy is kosbaar. Ek gaan nie vir jou preek nie. Ons love you baie. Jy beter nie vir my preek nie, Annerie. Jy beter nie vir my preek nie. Ek kyk vir jou, Annerie. Ek kyk vir jou. Weet julle wat nie? Ek het hierdie vreeslike liefde vir mense, nê. Maar dieselfde mense vir wie ek lief is, het my vreeslik, vreeslik seer gemaak. En ek wil net dit sê. Van die 95 mense wat nou vir my kyk, vertrou ek net mooi nie een van julle nie. Ek's eerlik. Niemand. Ek vertrou nie een van julle nie. Ek het so seer gekry deur mense dat dit vir my vreeslik moeilik is om mense te vertrou. OK. Ek vertrou nie eens my familie nie op hierdie stadium nie. En ek's jammer om dit te sê, maar ek doen nie. Alright, so julle kan vir my kwaad wees, julle kan vir my lief wees. Al wat ek wil hê julle moet weet, is dat mense het my seer gemaak in die laaste maand, maand en 'n half. En dit is vir my vreeslik, vreeslik moeilik om enige iemand op hierdie stadium te vertrou. Dit is. Dit is, ek vertrou niemand. Ek vertrou niemand, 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 niemand. En dis jammer, julle. Dis jammer. Ek het 'n vreeslike groot liefde vir mense. Maar as mense gaan doen wat julle doen aan my, dan gaan ek dit baie moeilik vind om julle te vertrou. En ek praat van almal van julle. Nee, Annerie preek nie vir my nie. Annerie is baie lief vir my. Annerie, bel my gou-gou binne so 20 minute, asseblief. Kyk, bel my gou binne 20 minute. Sal jy? Sê net gou-gou ja as jy my gehoor het. Bel my so binne 10 minute, sal jy? 10 minute. My ma is uit die hospitaal uit. Julle, my ma is vandag uit die hospitaal uit. Sy is oukei. Ek gaan nou baie sê, want ek sien 'n goeie plek nie, maar ek wil net dit vir julle sê. Daar's mense wat my sleg sê en wat ander mense sleg sê op sosiale media. Julle moet net dit weet. Julle woorde maak mense seer. Hoor julle wat ek vir julle sê? Annerie, sal jy my bel? Annerie, sal jy my bel? Julle woorde maak mense seer. Hoor julle wat ek sê? Annerie, doen my net 'n guns. As jy op sosiale media wees, moenie mense sleg sê nie. OK. Alright julle. Ek is lief vir julle. Hallo julle. Sê gou vir my hallo. Sê gou vir my, waar kyk julle vir my? Jammer ek het nou afgegaan. Jessie. Ja. Ek was bietjie onder druk. Hallo julle. Wat het die bokkies gewen? 26-10. Sê gou vir my, waar kyk julle vir my? Wat ek gou hoor. Waar is Lawrence? Lawrence, jy's groot bek, hè? Maar waar is jy? Freaking hell. You stupid. Hallo julle. Hallo Maria. Hallo Mariaatjie. Wie kyk vir my? Hallo my skat. 10 mense. Maria kyk vir my, Maria kyk vir my, Maria kyk vir my. En Corney. Hallo Corney. Hallo julle. Sommer net so vinnige dingetjie of so 'n paar dingetjies. Ek was nou 'n bietjie emosioneel en so. Anna Connie Darris. Hallo Westrand, Florida. O, hallo van die daar vir die Zamma, die Zamma is daar van jou area. O, jene Anna. Die Zamma is van jou area, hoor. Hallo Lynn. Hallo Lynn. Dankie dat jy my, Lynn, I would like to say this to you tonight. From you started supporting me for now for the last 2 years. Thank you. I appreciate you, Lynn. I've read every message of you. I've read every inbox of you, and thank you very much. Thank you. Daar by die Zammas. Julle kom van daar. Hoor gou hierso, wie kom van Krugersdorp se kant af? Want julle ouens is vol stront. Jessie. Hallo Morney, Lina van Kempton Park. Ja, maar julle is net so bad, hoor. Julle daar van Kempton Park is net so kak. Yesterday. Daar's net so baie shit van Kempton Park af. Hallo julle. Hallo. Ek het 'n parrytjie in die keel. Sê gou vir my hallo. Morney, Lina van Kempton Park. Lina, julle ouens daar van Kempton Park, nê? Nee. Daar's baie shit daar ook, hoor. Zammas. Zammas. Hallo Esther, weer 'n hallo. Hallo Esthertjie, my skat. Ons kyk vir jou Morney. Dankie Martha. Gerda van die Westhuizen sê, weet net, jy is vir my beautiful. 'n Stunning mens, so lekker, 'n lag vir jou sê goed. Baie dankie hier van die lekker Kaap. Dankie Gerda. Ek waardeer dit. Dankie. Hello again from Mandini, KwaZulu-Natal. Yesterday. En wag, hier het iemand iets gesê? Wag, iemand het iets gesê van Natal. Ek het dit nou gemis. Waar is dit nou? Dis nou weg. Jessie. Sorry my skat. Wie ook al dit gesê het, dis nou weg. Hallo Wesrand, Florida. How are you? Yes. Julle van Florida en van die Wesrand, nê. Nee. Please go and dig your own gold. Flippin' Zammas. Weet net, jy is vir my beautiful, stunning mens, so lekker al gelag vir jou sê goed. Baie dankie. Hier vir jou lekker Kaapse drukkie. Gerda van die Westhuis en dankie, Gerda, my skat. Dankie, my darling. Hoorie, dit waardeer ek, hoor. Dit like ek. Weet net jy is my beautiful stunning mens, so lekker. Hoor, is dieselfde Gerda. Moenie dinge herhaal nie, Gerda, Jessie. Dankie, my skat. Ek waardeer jou. Ons kyk vir jou, Morney. Hallo. Hallo, Martha. Zama Zama. Hoor gou hierso, wie van julle is van die Zama Zama area? Yes. En hier gaan Gerda weer vir 'n derde keer of my foon is gelink. Wag. Laat ek sien. Hallo Wesrand, Florida, how are you? Hallo, Anna. Ek wil net iets sien, want ek dink ek stuck met dieselfde comments en dan is ek jammer, julle. Ek's jammer. Ek's jammer as dit die geval is. Hallo Morney, ek sien jy het die rugby gekyk. Ek het. Wag, wat 'n freaking hel gaan nou aan? Jessie. Ek wil net dit vir julle sê, nê. Nee. Moenie so sensitief wees nie. Hoor gou-gou vir my. As ek nie op jou respond nie of ek maak 'n fout of ek respond dalk lelik teenoor jou. Kom ek sê gou-gou vir jou, nê? Nee? Jy sê ietsie hierso en ek respond nasty teenoor jou. Moenie 'n hater raak nie. OK. Ek kan net soveel mense se goedjies lees en ek is nie 'n hater nie. Ek is nie, jy's dalk, maar ek is nie een nie. Nou as jy 'n hater wil raak, dan wees mans genoeg. Hate my, maar doen dit in die inbox. En dan doen ons dit behoorlik. OK, want dan gaan ons bietjie dans. Maar ek is nie 'n hater nie, ouens. Ek haat nie mense nie. Ek het geen haat in my vir ander mense nie. OK. Van wie Richards Bay. Kempton Park hierso. La Rochelle Conradie of Rademeyer. Hallo, julle. Sê gou-gou vir my, waar kyk julle vir my? Hallo, Morney van Richards Bay. Hallo, Nicoline. Hallo. Wie het vra vir my, julle? Enige vragies vir my? Want ek wil net dit vir julle sê voordat julle te veel vrae vra. My moeder is uit die hospitaal uit, sy is by die huis. So ek wil net dit noem. OK. My ma is OK, sy is by die huis. Maar sy is siek, julle. Vir die wat nie weet nie. Verskoon tog. Ou Jeremy Mansfield het bietjie probleme, julle. Vir die wat nie vir Jeremy volg nie, ek volg al vir Jeremy van 2014 af. En ja, ou Jeremy is 'n bietjie siek, julle. So hou vir Jeremy in julle gebede. Hy is 'n bietjie siek. Hallo, Morney. Ek is van sekonde af voel. Wag, sorry, waar is jou storie? Sorry, my skat, ek weet nou nie wie dit gesê nie, maar ek kry dit nie. Laat ek dit sien. Hallo, Morney. Sorry, my skat. Ek is nou nie seker nie, hoor. Tik dit gou-gou weer asseblief. Ek wil dit gou-gou weer lees. Wie het nou vir my ietsie hier getik van Sekunda? Tik dit net gou vir my weer asseblief. Pretoria. Hi, Morney van Johannesburg. Hallo. Sending hugs from Jeremy. Yes. Guys, somebody just sent me something from Secunda. I couldn't finish my reading and then it was off. Let me just tell you. I've been following social media for quite a long time. Jeremy Mansfield's not well. Guys, he's not well. If you are not a supporter of Jeremy, that's fine. But for those of us that do support Jeremy, He's not well, guys. So all our love, all our prayers go out to Jeremy, and I hope personally that Jeremy will have all his, what do you call it, bucket list. That he will complete his bucket list before it's his time. Hallo Morney, ek is van Secunda af. Voel jy nou 'n bietjie beter? Hallo my skat, Bernadette. Nee. Ek hou nie van boelies nie, Bernadette, maar ek voel beter, dankie. Sending lots of prayers and hugs to you, to your beautiful mom. Thank you very much, Lynn. I'll tell my mom she's still not well, guys, but yeah. Sending hugs to Jeremy and your mother Morney. Thank you. Alweer van waar die Zamas? Die fucking Zamas. Hulle bliksem almal rond hierson, hè, in Gauteng, hè. Wag, iemand bel my nou. Ek dink Annerie bel my nou. Annerie, bel my oor so 20 minute asseblief. Is he praying for Jeremy Mansfield? Shame, guys. Listen. We mustn't feel sorry for Jeremy Mansfield. He doesn't want that. I can promise you. Jeremy Mansfield, he doesn't want us to feel sorry for him. But this is what he would like. To appreciate him. You know what? I remember. Hallo jy, ek gaan aanhou tot jy optel. Guys, let me quickly get this. Is ek nog hierso? Yesterday. Annerie het my nou gebel. Ek sal nou met haar praat. Guys, just a quick one. And this is some serious stuff. I've been following Jeremy Mansfield now for, I think, about what, 20 years. 20 years I've been following Jeremy Mansfield. I have. 2012, yeah, about 20 years. And last night that he revealed that he's not well and he got stage 4 cancer. For those who don't know, he does. He does have stage 4 cancer, guys. And it's most probably not going to get any better, unfortunately. But what a great guy. What a great, great personality. And I believe that we as humans must be a little bit more loving and caring for other people. I do. Hi Morney. Hoop mamma word gou gesond. Dankie, Lena. My mom is better. She's back home. Unfortunately, guys, I blocked my mom from social media because this has caused her a lot of anxiety. Okay. So quickly tell me where you're watching me from so I can respond to you. Lynn, I see you watching me. So a lot of people I can see that's watching me. Quickly just respond here. Where are you guys watching me from? Johan, Springs. Lynn is watching me from Springs. Tracy mentions me. It's best to have done that money. Guys, you know what? Hallo Morney hier van Warmbad, Bedford. Guys, I don't want to block my family on social media. That might seem very nasty to you. To you, the people that's actually watching me now. But it's not. It's not, guys. I'm protecting my mom. She's extremely vulnerable at an old age and very, wat is die regte woord? Sy is bietjie nippie op die oomblik, ouens. Verstaan julle? Ek wil nie hê my ma moet weet alles wat ek doen in my lewe nie. Okay. As dit kom by, ek is net Morney en ek gaan jou vloek as jy jou nie gedra teenoor my nie. Ek het dit vanaand gedoen. Ek het 'n vrou gevloek. Ek wil net dit vir julle sê, vir julle. Julle wat dink ek is hierdie perfekte mens wat niks verkeerd kan doen nie. Ek het 'n vrou vanaand in haar moer gevloek. 'n Vrou. Sy's 'n sleg bitch. Hoor jy wat ek vir jou sê? Want vrouens is net so sleg soos mans. Baie van julle. En ek het 'n vrou vanaand in haar moer gevloek. En ek voel nie soveel skuldig daaroor nie. Niks. Niks. Van julle vrouens is freaking bad, hoor. Dit beteken nie omdat ek teen gender-based violence is dat ek nooit iets sal sleg sê van 'n vrou nie. Van julle vrouens is kaksleg. Julle is evil fucking mense. Ek wil hê julle moet dit weet. En ek worry nie wat jy nou vir my fucking dink nie. Ek worry nie. Ek voel fokol wat jy nou vir my dink nie. Daar's vrouens wat nou vir my kyk in my oë. Julle is sleg bliksems. Julle maak mense seer en julle vloek julle mans uitmekaar uit. Julle is sleg bitches. Dis wat julle is. Ja, net so. Dankie. A bully must go back, yes. Hier's van julle wat nou vir my kyk. Julle is vrouens. Julle is sleg, kaksleg. Julle is kaksleg. Kyk. En weet jy wat? Nou staan ek 'n bietjie my man vir die mans ook. Want julle wat dink julle kan altyd my part kry omdat jy 'n vrou is. You've got it wrong. As jy 'n kaksleg vrou is, is jy 'n kaksleg vrou. En klaar. Ja, jy wat nou vir my kyk. En ek worry nie wat jy nou van my dink nie. Want ek het 'n goeie hart. Ek het 'n goeie hart. Maar daar's van julle wat kaksleg is. Vrouens. En julle moet dit hoor ook. Yes. Kyk. Ek hoop almal is nou happy. En dan kan ek nou lekker gaan slaapies. Vrouens, wees goed vir jou man. Wees lief vir jou man. Mans, wees lief vir jou vrou. Is mos maklik, is dit nie? Maar vrouens wat mans sleg sê omdat jy dink jy mag. OK. Wag, ek dink Annerie gaan my nou bel. Laat ek net gou hier op my hierso kyk. Annerie is welkom my te bel. Lawrence mentioned me. Waar is Lawrence? Lawrence, waar is o Stonehaven aan wal? Ag, heerlikheid tog. Ah. OK. Nee, ek het 'n hele klomp vrouens en my familie het ek geblok op sosiale media, want julle dink julle kan mans en vrouens sleg sê soos julle dink. En julle het gedink ek gaan vir julle opstaan. Wil ek doen nie. As jy mans gaan sleg sê op sosiale media, dan gaan ek opstaan vir hulle. OK. Sê vir hulle, Mornay, hulle dink hulle is altyd reg. Yes, Wayne. Nee, Wayne, wow, Wayne. Ek wil nou nie in detail ingaan teen mans en vrouens nie. Al wat ek hier wil sê, is dat 'n mens kry baie evil vrouens ook op sosiale media. Jy doen. Vrouens wat dink hulle kan mans vloek en te kere gaan net soos wat hulle wil. Julle kan nie. Julle kan nie so aangaan soos wat julle dink julle kan aangaan en net happy go lucky wees en almal moet happy wees daarmee. En ooh, jessie, ou Mornaytjie wat gestaan het vir gender-based violence gaan julle part vat nie. Ek gaan nie julle part vat nie. Ek kom na jou toe sodra ek terug is. Maak gou, Lawrence. Jy weet waar ek bly. Hoot net soos jy hier buite is, hoor, want ek gaan jou nie hoor nie. Ek gaan jou nie hoor nie. As jy dink jy kan mense sleg sê net soos wat jy wil, my skat, omdat jy 'n vrou is en jy tiete, dan maak jy 'n fout. Hoor jy wat ek vir jou sê? Mans is nie stupid nie en ek gaan ook nie maak of hulle stupid is nie. Ek is vreeslik lief vir vrouens en kinders, veral kinders. Ek worry nie veel oor die vrouens nie, oor die kinders worry ek baie. Maar mans is nie stupid nie. As jy mans gaan humiliate, hulle het hulle way om jou ook te humiliate. Kyk, kry 'n bietjie respek vir mans en mans gaan respek kry vir vrouens en outomaties gaan daar respek wees vir kinders. OK. Alright. Sis, nooit dit van jou gedink. OK. Wat het jy vir my gedink, Sari? Dat ek jou gat gaan lek? Ek gaan nie jou gat lek nie, Sari. Terug na die punt. Jy is 100% reg, Mornay. Ek ken self paar sulke vrouens. If you wanted to be treated like a queen, treat your man like a king. Sorry, wag. Sorry sê sis, nooit dit van jou gedink nie. Wat van my gedink nie, Sorry? Dat mans nie 'n sê het nie. Is dit wat jy vir my gedink het nie? Dat ek eenvoudig net vrouens se part moet vat. Dit werk nie so nie, my skat. Ongelukkig nie. Nee. Julle moet dit verdien. Of is ek verkeerd? Die verskil is dat as 'n vrou vloek op sosiale media, is sy nie sleg nie. Dis 'n bitter bekkie baie met opvoed. We love you, Mornay. Tell it as it is. Dankie, God. You know what, guys? From the day that I've started my campaign and my whatever you want to call it, whatever, listen, I don't give a fuck, to be honest. From the day that I've started my whatever you want to call it, I've been honest with you guys. I've cried before you. I've laughed before you. I know how it feels to speak about a child that was murdered. I do. No one here on this platform right now can tell me how it feels to speak about a murdered child. And this is the thing. Many of the family members of the people that I spoke about contacted me after I spoke about their family members. Even so far from Greece. From Greece. Yes, from Greece. All the way from Greece, guys. People phone me to thank me, to say, "Mornay, thank you very much for your input into the life of my child." Okay, so what I'm trying to tell you is I'm not a hater. I'm a lover of people, but we must never forget that we as people, we can hate as well. And many of you watching me now Do hate. You do hate. Okay. You don't understand what true love is. That is why you hate me. And that's fine, guys. I'm fine with that. I'm okay. Taalgebruik is baie belangrik. Dit wys wie en wat jy is. Ek stem, Magda. So wat probeer jy sê, my skat? Please don't judge. No, I don't judge. I don't judge. I don't judge, Lynn. You know what, Lynn? You are one of those that's been following me and Nuno and my entire campaign and whatever I've been trying to do from 2020. I appreciate you and I value you. Anybody else want to say something before I go off? But please remember this, that if you are not in my shoes, if you are not in my shoes and if you haven't spoken to a family member of a murdered victim, better you keep quiet. Okay? Better you keep quiet. Okay. But carry on, please. I would like to hear from you guys. If there's any haters here that do not appreciate what I did or Nuno did, then please give it to me. As jy God liefhet en haar die beste wat jy kan op sy pa wandel. Hulle moet self verantwoord, daar sê. I'm talking to Magda Mornay. No problem, Lynn. Mornay, ek bedoel net jy altyd met baie respek gepraat. Moet asseblief nie dat die mense jou aftrek na hulle vlak. Ek weet dit moeilik. Maar weet jy opreg mense. Weet jy wat, Magda? Ek gaan nou eerlik met jou wees, Magda, nê? Ek is moeg. Hoor gou vir my. Ek is moeg, Magda. Ek wil hê jy moet vir my hoor. Ek kan nie op die vlak kom van die haters nie. Maar ek is nou op my vlak, my vlak. Waar ek nie langer gaan terugstaan teenoor mense wat my en my hele familie, want ek wil hê julle moet dit weet, nê? Ek het 'n baie ryk familie en hulle is trots. Ek het 'n trotse familie, nê? En om te hoor hoe sleg ek is, maak hulle sleg. Verstaan jy? En dit gaan ek glad nie vir een oomblik meer verder toelaat nie. So as mense my wil aanvat, gaan hulle my hele familie aanvat. En dan gaan ons dans. Ek is baie lus om te dans. Pottie gaan klaar dans, Hanlie gaan klaar dans, daar's 'n klomp mense wat klaar gaan dans. Ons gaan dans. OK. As jy God liefhet, alright, wag. Sorry julle, ek probeer net lees. As jy net, jy is net een mens en as almal wat so haat net probeer om een keer goed te doen, sal dit met almal beter gaan. Jy doen wat jy ken of wat jy kan. Dankie, Cathy. Daar gebeur erger dinge in die wêreld as om te worry oor 'n paar vloekwoorde. Fok ja. Mense haat jou. PM, jy praat straightforward is Morney. Ek het nog nie, Wayne, Ek het nog nie begin straightforward praat nie, hoor. Ek gaan nog. Morné, ek volg jou al baie lank. Wie het jou so de vieste in? Moet nie laat ander jou waarde bepaal nie. Moet nie jouself na die haters se vlak toe vat nie, want jy is meer werd. Dankie, Elise. Weet jy, Elise, ek is op 'n punt, nê, waar ek is so gatvol vir mense wat my en my familie sleg maak. Veral vir my. Wat nog nooit hierso op my sitkamerstel kom sit het nie. Verstaan jy? Maar wat van ons lieg. Goed, byvoorbeeld sê soos Nuno het nooit die 1400 en whatever kilometer geloop nie. Hulle sê dit op sosiale media. Ja, ek wil net dit vir jou sê. Dat ek het nou by die punt gekom waar ek my familie geblok het van sosiale media af sodat ek sterk woorde kan gebruik, sodat ek my punt kan oorbring. So ek voel fokol wat mense van my dink nie, maar daai mense wat my so sleg sê, hulle gaan kak. Ek gaan vir hulle opfok. Verstaan jy? Want ek is op daai punt. Dis presies waar ek is. Are you okay, Morné? Surely only joined now. What's happening? You are an amazing human. Stay strong and crap with the haters. Thanks, Kyle. I'm fine. Morné, ek volg jou al baie lank. Wie het jou so kwaad? Ek is fine, julle. Ek wil net dit vir julle sê, nê. Ek gaan nie meer langer dat mense my sleg sê op sosiale media en waar ek net terugsit nie. Dit gaan nie meer gebeur nie. Ek staan nou my man en as mense my gaan sleg sê, gaan ek myself verdedig. And that's it. Dit is dit. OK. Ek persoonlik dink dat party mense het net nodig om die waarheid op 'n suiwer Afrikaanse manier te hoor. Ek weet hoe dit voel wanneer jy met alles in jou beste te doen en mense nog steeds afbreek. Wees net jouself. Dankie, Jose. Julle sien nou, hierdie is waaroor dit gaan, hè? Daar's mense wat my ken en daar's mense wat weet dat ek my alles probeer in my lewe om die beste te doen vir ons land. Maar dan kry jy hierdie drie fokkers, noem dit fokkertjies of droldroppertjies. Noem dit net wat 'n fok julle wil, wat my sal sleg sê. En ek mag nie my woorde sê of kwaad wees of praat soos wat ek nou praat nie, want ek het 'n familie wat vir my kyk. Wel, hulle is nou gefok en blok, so nou gaan ek my sê. Julle wat my so sleg sê, ek hoop vir een oomblik julle het die volgende in plek. Julle het die feite wat julle voor 'n hof kan gee. Ek hoop so. Want ek het feite wat ek voor 'n hof gaan gee. En indien julle dit nie het nie, nê? Wat dan? Wat dan? Liewe Jesus, hoor vir my. Hoor gou vir my. Die Here hoor vir my. Ons as Afrikaner kan nie saam staan nie. Ons kan nie saam staan deur 'n tyd waardeur ons gaan nie. Ons kan nie. Weet julle hoekom nie? Want mense is jaloers op mekaar. Ons gun niemand fokol. Ek gun jou niks en jy gun my niks. Wat 'n doos. Maar weet hierdie een ding, en ek wil hê jy moet dit weet, jy wat nou vir my kyk. As jy van my leuns gepraat het op sosiale media en jy het dit versprei, kan ek vir jou nou een ding sê. Jy gaan jou moer kry. Want ek gaan nie terugstaan vir een oomblik meer nie. Ek is nou klaar daarmee. Ek gaan jou nou aanvat. Ek gaan jou aanvat. Verstaan jy dit vir my? Ek gaan jou aanvat en jy wat kak praat van my en van Nuno byvoorbeeld om te sê hy het nie die volle 1300 km geloop nie. Jy moet dit in 'n hof bewys. Weet jy hoekom? Want hy het 'n horlosie wat bewys het dat hy daai volle 1350 km geloop het. So dan gaan ek en jy nou dans. Veral Pottie Potgieter en al sy maatjies. Maar hierdie is die ding wat ek vir julle wil sê. Is my familie. Ek het hulle geblok van sosiale media af sodat ek met my mense kan praat, julle. Julle wat my sleg sê. Ek wag vir julle. Ek is nou nie meer bang vir julle nie. Ek het nou die vrymoedigheid om julle in die oë te kyk en vir julle te sê, kom ons kom na vore, kom julle, en dan vat ons nou hierdie oomblik wat julle my nou sleg gesê het en dan bewys julle dit. Julle moet dit bewys. Want julle maak nou mos die aannames. So bewys dit. Wys dit vir die mense. Wys dit. Maar vir geen oomblik staan ek meer terug nie. Ek is nou moeg. OK, ek is nou moeg vir julle. Ek wil net dit sê. As jy 'n suurgat is, as jy wat nou vir my kyk, 'n suurdoos is in hierdie lewe. Jy was jonk, was jy nie? Ons het gedans, onthou jy dit? Onthou jy ons het gedans? Onthou jy dit? Of kan jy fokol onthou nie? Ons het gedans. Onthou jy dit? Ons was lief vir die lewe. Ons het gejive. Ons was lief vir die lewe. Of kan jy niks onthou nie? Ons probleem is die ANC. Is nie mekaar nie, Here. Moenie mekaar haat nie. Gun mekaar elkeen 'n stukkie sonskyn. As die son skyn, gun dit vir iemand. Kyk. As ek 'n jong koppel sien en hulle is verlief en hulle dans en hulle jive, ek is te bly. Maar jy wat nie die son sien skyn op 'n ander persoon nie, hierdie is my woord aan jou. Volk jou. Ek wag vir jou. Ek wag vir jou. En as jy 'n suurgat is in die lewe, dan worry ek ook oor jou, want jy gaan alleen doodgaan. OK. Mense, ek wil hê julle moet hierdie weet van my af, van Morney af. Ek is nie 'n suurgat nie. Al wie ek beklei het in my hele lewe vandat ek betrokke geraak het op sosiale media, was die ANC. Was nooit mense nie. Was die ANC en ja, ek het nie 'n groot liefde vir die EFF nie, maar dit was die ANC. OK. As jy 'n suurgat is en jy gun nie eers jou mede Afrikaner iets nie, dan kry ek jou moerse jammer, want jy is 'n fokop. Ek is lief vir julle, hoor. Julle moet goed gaan. Ons praat weer. Julle kan my volg op TikTokie onder Mors Nors. MORNORS. Mors Nors. MORSNOR. Mors Nors. OK. Lief vir julle. Hallo, sê gou vir my hallo. Ek het gou 'n paar goedjies om hallo te sê. Sê gou vir my hallo julle. Kom. Hallo. Ek wil 'n sigaret rook en ek gaan 'n sigaret rook. Sê gou vir my hallo. Share hierdie broadcast, want ek is kwaad vir 'n paar mense. Hallo julle. Wie kyk nou almal vir my? Ek is nie seker nie. Dalk moet ek dit gou-gou op my Facebook kyk. Ah, kom ons kyk gou. Ek is live. Dalk moet ek dit gou-gou op my Facebook kyk. Hallo. Hallo Michelle, hallo Jeanette. Ek wil net gou 'n paar goedjies sê hierso. I want to say a couple of things here with you tonight. Lyk ek regtig, is my gesig regtig so rooi, julle? My face is not really this red, eh? Yes. Okay. Let me just say this to you. To the haters. To you that don't like me. I don't like you either. Okay. Let's just get that out of the way. Okay. That's quick. Hi Morney, geniet jou doggy, goed vir die nerves. What I would like to share with you guys is the following. Some serious stuff. Okay, I will never forget that Nuno walked 1,380 kilometers. I'll never forget that. I won't, because it's on his phone and on his watch. So, for those that try to humiliate us, hello Morney van Dou en Sonja. Hallo, hallo Soentjies. Hoorie, Soentjies, ek het vir Dou gesien in Meat World. Het hy jou gesê? Sê gou vir my. Hi Morney, geniet jou doggy. Soentjies, sê gou vir my of Dou vir jou gesê het ek het hom gesien in Meat World. Sê gou vir my asseblief. Sê gou vir my, my skat. Asseblief, sê, tik gou daar, ja, Dou het my gesê. Sê gou. Hi Morney, geniet jou doggy. And for those that whatever you want to call it, I don't give a fuck. Bye bye. Cheers, Asie. Ek voel fokol meer vir julle nie, hoor. Julle wat sommer net baie gesê het en fok off. Hallo, Antoni, how's it, buddy? Ag, bogger die haters. Guys, you don't understand what a massive influence these people have on us. They do. They do. They are more than haters. Hulle blus ons geeste. They kill us, guys. Ek wil net gou sien, Sonja, hy het ek beloof net vanaand vir my gesê. Nee man Sonja, sê gou vir my, Sontjies, Sontjies. Het Dou vir jou gesê hy het my ontmoet of hy het my gesien vandag in Alberton Meat? Sontjies, jy gaan nie wegkom hiervan nie, hoor. Sontjies. Hy het ek beloof, nee, jy praat klomp tale hierso. Het Dou gesê ek en hy het mekaar gesien in Alberton Meat? Praat. Ek is hier om te bly. Hallo Maureen. En Annerie, Annerie. Jy moet my bel. Dis nou 9:40, 10 uur. 10 uur asseblief. Bel jy vir my, want jy het nie gebel toe jy moes bel nie. OK, so bel my 10 uur. Dis 13 minute. Ek gaan nou eens met my mense hier praat en dan bel jy my 10 uur asseblief. Asseblief, my skat. Ek wil net dit vir julle sê. Ek worry glad nie meer oor julle nie. Hoe julle oor my voel nie, of julle my like nie, of julle my glo nie, of julle in my glo nie en of julle wat ek worry fokol meer oor julle nie. OK. Alright, ek worry niks oor julle nie. Niks, nul. So. Alright. Hi Morney vanuit Elsies Rivier. Ja, Dou het vir my gesê dat jy jou Woensdag in Alberton meet. Okay, nou maar laat Dou net gou-gou hierso ietsie sê. Freaking hell, want as hy nie niks gaan sê nie, gaan ek nie 'n shooter drink nie. Hy's 'n wetter, daai bliksem. Hoor gou vir my, julle. Dou Viljoen was die stoutste ou wat ek ooit geken het. Hy was, hy en Ewan de Klerk en Hein Young, daai drie fokkers. Hulle was die stoutste klomp drie bliksems op skool. Maar kan ek gou vir julle iets sê? Almal love hulle. Almal love hulle. Dou, ek love jou, my China. Kom. Gooi gou-gou hier so 'n storieetjie. Wilma de Waal is watching. Bertha Kutsie is watching. Hallo Bertha, my skat. Annelie sê ek's van Pretoria. Hallo. Jy's 'n reguit mens, ek hou van dit. Niemand sal jou plek kan invat. Lekker doen. Dankie, Margaret. Ek gaan nie eens alles klaar lees nie, my skat. Weet julle wat, nê? Nee? Ek is nou op 'n punt waar as mense my gaan sleg sê op sosiale media, dan gaan ons dans en ek worry nie. Ek het my hele familie geblok en ek voel fokol mee nie. Ek worry nie. Dis wat ek sê, fokol. Ken julle die woord fokol? Dis ek. Ek voel fokol. Ek worry nie. Jy moet 'n bietjie skeer. OK. OK, Amelia. Ek sal skeer. Ek sal skeer wanneer ek wil skeer, my skattebol. OK. Het ek gesien wie sê iets? I'm back. How's it, Garth? Amelia sê ek moet skeer. Jy moet 'n bietjie skeer, ouke, my skat. Nee, ek weet, Amelia, ek sal nie sleg sê nie. Ek sal nie sleg sê nie. Sê gou vir my, waar kyk julle vir my? Van watse dorp af kyk? Dit is termal 9:50. Gobega. Yes. Ah nee, ek kry julle jammer, hoor. Julle wat van daai kant af kyk. I pray for you. Rustenburg, okay nee, okay. Mondio, Josie, Pretoria, Kempton Park. Pretoria, Botas Hill. Botas Hill. Ah, dis naweek. Wie skeer dan nou? Daar sy Jan. Jy sien, hier kom die mans nou bietjie deur. Ek like die mans, hoor. Hulle staan bietjie op vir my. Ek wil nie skeer nie, is flippe naweek, man, for fuck's sakes. Hallo, hoop dit gaan goed. Dankie. Parow. Bethlehem. Jan. Hi from Malibu, Cape Town. Hi from UK. Okay, UK, it makes sense. En dan sê Maria Groenewald Huizer, sy is van Alberton. Ek soek in Alberton, my skat. Ek is eensaam vanaand, wil jy vir my kom kuier? Ek is eensaam. Monica sê Morney Swart gaan slaap. Voet sê ek jy, man, ek gaan nie slaap nie. Gaan slaap jy, Monica? Clive Ramsden is watching. Hoekom sê jy ek moet gaan slaap, Monica? Sê gou vir my. Sê my. Sê gou. Hoekom moet ek gaan slaap? Maria Groenewald sê, "Haai, dan is ons twee saam." Hoekom moet ek gaan slaap, Monica? Jy lyk baie happy vanaand, sê Annelie van der Merwe. Nee, ek is myself, maar ek staan op teen boelies. Kappeshooter. Ek wens ek kan. Ek drink nie. Want jy lyk moeg. Dis 'n kak verskoning, hoor. So jy sê ek moet gaan slaap want ek lyk moeg. Nee, my skat. Nee, bring bietjie beter verskoning asseblief. Hy is happy want die Bokke het gewen. Ouens, as mense my gaan boelie op sosiale media, nê, dan gaan hulle kak met my optel. Ek wil hê julle moet dit hoor. Almal van julle. OK. Ek staan saam met jou. Dankie, Amelia. Want jy lyk moeg. Hoekom gaan vra jy nie vir Potty en sy maatjies hoekom hulle mense verneder op hulle platform nie? Want hulle het vanaand my geblok nadat ek hulle bietjie vasgevat het. Ja, hulle het. Ek's geblok op hulle sosiale media. Ek is baie bly, hoor. Ek het hulle bietjie vasgevat, ja. Dis bietjie tyd dat hulle sal leer dat hulle nie kan mense boelie net soos wat hulle wil en dink hulle gaan daarmee wegkom nie. Hallo Gerda. Ek wil net gou En vir my om van nou af vir julle 'n voorbeeld te wees van iemand wat ek nie is nie. Ek's gatvol daarvoor ook, hoor. Hierdie is ek, ouens. Ek's Morney. Ek's happy, ek's go lucky. Ek worry nie meer wat julle vir my dink nie. Voel fokol mee nie. OK. Ja, net soos Amelia sê, fok hulle. En fok almal wat my wil blok of unfollow of fucking unfollow me, man. Dink jy ek gaan omgee? Ek het 17,000 followers. Dink jy ek gaan omgee as jy my unfollow? Ek voel fokol. Ek het baie followers, maar wat ek nie like nie, is mense wat my in die rug steek. Dit like ek nie. Mense wat my in die rug steek, verstaan julle? Hallo Monica, sê jy is one in a million. Dankie, my skat. Moenie jou video delete nie. Hou dit. Ja, ek sal, Martie, sodat jy dit kan gebruik vir wat ook al jy wil dit gebruik. Is fine. OK. Tokkel tokkel. Tokkel tokkel. Ek wil net dit vir julle sê. Mense gaan my nie meer humiliate nie. En ek gaan ook nie meer sleg voel of skaam voel. Vir wie en wat ek is nie. OK. Ek het my hele familie geblok van Facebook af, so ek kan nou my sê. En fok die haters. OK, enigiets anders wat julle wil sê? Enigiets anders wat julle wil sê? Stuff the people you are people backing. Dankie, God. OK ouens, het ons die rugby gewen, nê? Nee? Dink ons het. How's it, Clifford? Ek wil net dit sê, julle wat my nou gefollow het vir baie lank. Dankie. Maar julle wat my follow en julle wat my nou oordeel terwyl julle nou vir my kyk. Fok jou. Unblock my of unfollow my. Ek gee nie 'n moer om jou nie, maar jy sal my nie meer sleg sê nie. Verstaan jy dit? Kyk, jy gaan my nie meer sleg sê nie op sosiale media nie. Kyk, fok jou. Ah, blok my of unfollow my as jy jaloers is op my wat niks aan jou gedoen het nie. Ek het niks aan jou gedoen nie. Niks. Absoluut niks aan jou gedoen nie. As jy jaloers is of jy hou nie van die manier wat ek lyk nie, my oë lyk nie, my mond nie, fok jou. Fok off. Want ek's nou klaar met julle mense wat vir my haat. OK. Dankie, Monica. Teen die tyd wat ek nou hier klaar is, hoop ek ek het 50 mense minder wat my follow en ek voel fokol. Ek gaan nie worry nie, ek gaan nie omgee nie, ek gaan regtig nie 'n oogtraan nie. Julle kan my unfollow. Ouens, hierdie is wie ek is. Ek's Morney, ek's lief vir mense. Ek's moerse lief vir mense, nê? Maar mense het my seer gemaak. OK. Ek vertrou nie vinnig mense nie. Vertrou jou nie. Want mense het my seer gemaak. Verstaan jy al dit? Seer. Mense wat gesê het hulle is lief vir my, wat my in die rug gesteek het. OK. So julle kan maak net wat julle wil. Hallo julle. Ek dink die bokkies het gewen. Laat ek dit gou hier kyk. Jessie. Ek het 5 followers verloor. Vyf. Wie van julle haat my so baie? Ek het 5 followers verloor. Ai shame. Ek hoop ek kan nog 10 verloor teen die tyd wat ek klaar is met hierdie livestream. Laat ek gou kyk. 16,580 mense like my. Kom ons kyk gou of ek kan gaan na 16,570 toe. Klomp suurgatte. Hæ? Hoe voel jy? Hoe voel jy wat 'n suurgat is? Hoe voel jy? Want die mense wat nie suurgatte is nie, julle is fine. Maar hoe voel die mense wat jaloers is op ander mense? Klomp suuretters. Hoe voel jy? Fok jou, man. Fok off hierso. Dink jy ek worry? En dink jy ek worry wat Potty gaan sê of almal? Fok julle, man. Ek wil dit vir julle sê. Ek is lief vir mense. Baie lief vir mense. Maar hier's 'n klomp suurgatte op sosiale media, veral op Facebook. Nê, nee, julle, 'n klomp van julle. En julle maak dit onplesierig vir mense. Want weet jy wat? Jy is die enigste een wat nie poep nie. Jy poep nooit. Jy het nog nooit in jou hele lewe gepoep nie. Het jy? En as jy gepoep het, stink hy nie. Ja, julle. Ek wil dit sê. Vir eens staan ek my man. Ek is lief vir mense. Ek het opgestaan vir vrouens, ek het opgestaan vir kinders. En ek het opgestaan vir die waarheid. Maar vir haters, vir julle het ek niks meer tyd nie. Niks. Jy wat mense so haat, want jou lewe is so fokop. Want jy poep nie. Jy het nog nooit in jou lewe gepoep nie. Thank you. Ek love julle, hoor. Ek wil hê julle moet dit weet. Ek's lief vir julle. Ek gee om vir julle. Ek worry nie of my ma, my broer, my tannie, my oom, my fucking enige iemand hierna gekyk het nie. Ek wil hê julle moet dit weet. Hierdie is Morney. Ek's lief vir mense. Maar daar's mense daar buite wat so evil is en wat almal so oordeel. Daar's 'n ou gesegde, 'n ou gesegde. En daai gesegde sê die volgende: Live and let live. Lewe julle. Lewe, gaan uit. Gaan maak moeilikheid, gaan dans, gaan entertain, drink tequila, drink shooters, drink net wat jy wil. Wees jy. OK. Ek is moeg vir mense wat ons oordeel. En ek is moeg vir mense wat my oordeel. OK. Ek is lief vir julle. Ek beloof dit vir julle. Ek is regtig lief vir julle. Maar ek is moeg vir mense wat my oordeel. OK. Het ek dit gesien wat gaan nie aan? Mornay, I have followed you from the beginning, but to swear at people that have supported you and believed in you, we appreciate everything you did. This, waar is daai ding nou? Sorry, I missed that now. I missed that. Sorry, my darling. I missed that last part of yours. So let me just say this again. I do not wish to hate people, but people hated me first, and what I have done, and what me and Nuna have done. So I'm sorry if I missed that last part of yours, but this is it. I don't give a shit what you think about me anymore. I'm not going to dance or dance to the way that you want me to dance. I have sacrificed enough. I have. You weren't there. I was. And if you were, it was a very small piece. But I'll appreciate that because I didn't read the last part. But let me just say this. I'm not going to stand for any more me living in your box. Me staying in your way. Of ek moet nou lewe soos wat jy wil hê ek moet lewe nie. Dit gaan nie meer gebeur nie, my skat. OK, as jy nie daarvan hou nie, daar's hy. 16,580 followers. Teen die tyd dat ek hier klaar is, het ek dalk net 16,000. Want ek 80 followers verloor. Dis fyn met my. Maar ek gaan nie meer vir een oomblik vals wees op 'n platform waar mense dink hulle kan met my maak en vir my sê wie of wat ek moet wees nie. Ek weet my liefde vir mense, my liefde vir vrouens en my liefde vir kinders. Ek weet presies hoe lief ek vir kinders is, veral kinders. Alright. Ek is regtig vreeslik lief vir kinders. Maar vrouens van julle is moerse evil. OK. My last part was that I will continue to lift you up in prayer. Thank you, Sandra. And that's fine. Sorry if I didn't read your last part, Sandra. I don't know if it was you, but that's fine. Listen, guys. Why will I change? I will never change. I've always loved people, always loved children, always loved women, always, always. But I was abused by a group of people, and I'm not standing back anymore. I took them on tonight on their own platform. And I want you to know that I cursed the shit out of them. I did. And I don't give a shit what you think. I told them and their moms and their granddaughters and everybody what I think about them. Because they have humiliated and caused so much shit for me and Nuno and everybody involved that I had to stand my ground. So I had to block my family, and I did that. And if you are upset with me for that, then it's fine. I'm fine with that. But for one reason only, I'm not going to stand back anymore for people humiliating myself or Nuno anymore. I'm not. I'm not. I'm done with that. I'm standing my ground and I'm saying my say. Okay? And if you don't appreciate that, bye-bye. Okay? I hope you appreciate that. So let's see. I'm at 16,850. I hope I lost another five. Let's see. Oh, nobody left me. Not one person. Shit. I want to tell you this. I love you, but I'm not standing back anymore for people that will humiliate me, that will downgrade me as a person. I'm not. I'm not. I'm standing my man. Okay. Ek sien Chris, my big friend Chris Henning is also here. I want to tell you this. Even women, very evil, can be very evil. I'm not standing back, guys. You want to humiliate me? Jy is baie kwaad. Nee, ek's glad nie kwaad nie. Amelia, sê vir my, hoekom is ek kwaad? Amelia, sê jy vir my, sê gou vir my. Jy's baie kwaad. Hoekom is ek kwaad, my skat? Sê gou vir my. Wag, ek gaan niks sê tot jy nou praat nie. Sê vir my. Sê vir my. Amelia het nou gesê jy's baie kwaad. Sê vir my hoekom. Sê vir my hoekom. Sê. Kom, Amelia. Jy was 'n groot mond. Jy is baie kwaad. Nou toe, sê vir my hoekom. Sê vir my. Omdat mense jou in die rug steek. Nee. Omdat mense, hierdie is die ding, Amelia. Omdat mense leuns van my op sosiale media vertel. Daar's 'n verskil. As iemand jou in die rug steek, dan kan jy dit nog half en half aanvaar. Maar as mense van jou lieg op sosiale media voor ander mense, dis nie aanvaarbaar nie. En daai mense kry vanaand wat hulle moet kry. OK. Thank you for everything you and Huna did. The universe did need more people like you. Thank you, Julie. Let me just tell you this for those who don't know what me and Huna did. We sacrificed a big part of our life. Yes, we did. And I don't give a shit what anybody say about it. I drove behind a guy that walked 1,350 kilometers. Okay. Jy is nie kwaad nie. Jy is de moeren. Dankie, Wayne. All right, everybody. I'm going to go now. I would like to just say this to you. The people that has humiliated myself and Nuno, they will hear from us soon. Okay, we will do what we have to do to restore our humanity. All right, Potty, Annelie. Ek sien nogal uit om vir Telani in die hof te sien en Johan de Natla. Ek sien nogal uit om julle in die hof te sien, maar in elk geval. Ek wil net dit sê, ouens. I've always loved women and children. Always. You'll never get that out of my system. You can try as much as you like. Women and children. But I know that some women is extremely evil. I make peace with that. But I would like to greet you tonight with the love of a child. Little Bandile Skosana, that was a very young boy. And he was murdered outside Bronkhorstspruit. And yeah, let's just leave it there. Go and see who was Bondile Skosana and you guys will know what I'm talking about. The Spider-Man suit that was meant for his birthday was his burial clothing. I love you guys. And for those that don't like me, I don't give a fuck. But if you carry on humiliating me on social media, you will have a problem with me because I'm not standing back anymore. I have a lot of supporters and a lot of love and a lot of people that truly care for me. And all I want to do is to bring a change. And all you want to do is to humiliate me. And that's going to change. It's going to change tonight. And I believe my supporters love me enough to show their love and their support so that I can move forward and so that I can carry on. Because for the last 2.5 months, I felt dead. But I don't anymore, because I know I have people that care about me and care about what I do. And you guys that humiliated me and that destroyed Nuno's reputation and tried to destroy my reputation, we are coming for you in a court of law. Okay. Yes, we are. Want ek is gatvol vir julle ouens. Ek's moeg vir julle mense. Julie, I will read your entire thing when I'm done. I can't read it now. A lot of stuff that I said hurt people, and it hurt me as well, Julie. Okay. I'm on 16,580 people still following me. I thought I lost 100. I love you guys. Those that hate me, You're going to hate me a lot more when I'm done with you. Go well, guys.